Goeiemôre almal, baie welkom in die tent. Altyd lekker vir my om hier te wees en ek hoor jou lekker. En as dit die eerste slag is wat jy hier is, dan dink ek jy het al agtergekom. Dis 'n bietjie meer gemaklik hier. Dis 'n tent, 'n plaas, dis 'n bos. Jy moenie dra jeans en so wees rustig, ontspan en geniet net die oomblik saam met jou maker. Een van die teksverse wat ons gaan gebruik vanoggend is in Jesaja en ek gaan nou weer die Engels daarvan gebruik omdat dit net meer uit die oorspronklik beter oorkom. En dit gaan so, Jesaja 60 vers 1. Arise and shine, for your light has come. Arise and shine, for your light has come. Mag daar vanoggend 'n lig op een of ander manier in jou lewe aangaan, sodat jy sal opstaan en sal skyn, sal gaan leef. Jy is die ding, die Here wil dit vir jou gee en vir my. Hy wil regtig. Dis wat hy sê. Hoekom sal hy dit nie doen nie? Die probleem is ons glo dit. Daar's te veel goed wat vir te veel mense mooi klink en waar klink, maar hulle leef dit nie. En dis die probleem. Die probleem lê nie by God, dit lê by ons. So wil jy nie nou net, kyk en nou sê ek ook mos, dit gaan nou nie oor hierdie groot geloof, daai ding. Nee, is 'n klein ou kindjie. So wil jy nie nou hierdie gebed bid, op jou eie, daar by jouself. Here, laat my opstaan, laat my skyn, omdat U die lig by my gekom. Haal ek 'n diep asem, blaas stadig uit, sit vir 'n oomblik, en dan bid jy met die geloof van 'n klein kindjie hierdie gebed. Here, as ek so dink oor hierdie beeld van lig, dan dink 'n mens nou so dat, ek meen, dis hoe alles tot stand gekom het. Daar was lig, heel in die begin van die skepping, dit het gekom van U. Die nag toe U seun Jesus gebore is, as 'n mens en as 'n babatjie, sodat ons vir altyd sal weet dat U regtig vir ons lief is daar ook 'n lig in die hemel. En toe U die oggend uit die graf uit opstaan, toe die donker graf, toe daar lig ingeskyn. U is lig. Dis U self voorstel in die Bybel aan ons. Ek is die lig in die lewe. En ek bid vir elkeen wat vanoggend hier sit en staan. Here, vir al hulle wat by wie dit daar baie donkerte is, om watter rede ook al, waarskynlik as gevolg van eie toedoen, dikwels. Maar dit is vir sulke mense vir ons wat U aarde toe gekom het. En dis vir ons wat U kon sterf het en weer opgestaan het. So wil U nie asseblief hierdie gebede wat nou gebid is, vir elke persoon op 'n baie persoonlike manier waarmaak vanoggend. En dat ons nie net met 'n lig in ons hart hier sal uitgaan nie, maar dat ons self 'n ligter gevoel sal ervaar. Omdat ons dit vir U gegee het. Amen. Ek dink hieroor het ons al gepraat en jy sou baie ook hieroor al gedink het. En dit is die ding dat dinge nie in hierdie lewe altyd uitwerk soos wat ons hoop, droom, selfs bid. Dikwels in hierdie lewe werk dinge anders uit. En ek dink hier is die punt. Ons praat daaroor die lewe het gebeur. Weet asof dit nou maar 'n gegewe is. Vir God se kinders is dit nooit 'n gegewe. As ek dit in Engels kan sê, dit is vir God se kinders nie oukei om net te sê dis nou maar dit is nie.
Hy is die een wat reg in die Bybel het hy mense uit die slegste van situasies en oomblikke laat opstaan. En daai oomblikke het hulle groot oomblikke geword. Dit is nie oukei, as jy vandag hier sit en sê, die lewe het maar gebeur. Dis nie maar dit is. Nommer 1, hierdie lewe, en ek het sê die laasdruk baie, en ek dink die rede is omdat ek dalk self hierdie goed gegaan het, maar omdat ek baie gelowig is in gesprekke, waar hulle, dis asof God nie bestaan in hulle lewe nie, asof hulle nie glo wat hy vir hulle sê nie, dat hy daar is om hulle te help, en dat die slegste oomblikke dikwels jou groot oomblik gaan word, en dat jou struikelblok inderwaarheid trappe is. En hier sing ons, jy weet, hoe meer ek hier soek, so 'n gelowige, 'n kind van God, een wat sê, maar ek volg Jesus, ek glo God is in beheer aan die werk in my lewe en in hierdie wêreld. So iemand het 'n ander gesindheid. So wanneer dinge vir jou anders uitwerk, wanneer jy geglo, gehoop en gebid het, dat julle saam sal oud word, en nou is jy alleen hier, dinge het anders uitgewerk. As jy as jong mens gedroom het, 'n droom vir jou lewe, en so met die jare die droom vervaag, en daar is eintlik niks daarvan oorgebly. Jy kan dit eintlik nie meer onthou. Dinge het vir jou anders uitgewerk. Jou sakeonderneming wat jy met soveel liefde en so graag suksesvol wil hê, dinge loop om een of ander rede net nie reg nie. Dalk het jy aansoek gedoen vir 'n kursus, te studeer, toe word jy nie gekeer nie. Dinge het anders uitgewerk. Die lewe het nou gebeur daar. Jy word gekeer vir die kursus, maar dan is die geld nie. Iemand is dood, en daai dag het jy self opgehou met lewe, want dinge het vir jou anders uitgewerk. En eintlik lewe jy nie. Jy bestaan. Jy dink nie eers eintlik meer oor wat gaan aan in jou lewe. Dis nou maar net, hier gaat ons. Hier en daar oomblikke van geluk en sprankel, die res van die tyd, haal asem. Kry die dag en die week en die jaar en die lewe. Dalk het nie een van hierdie goed wat ek genoem het, of dalk is jou ding iets anders, maar dalk het nie een van hierdie goed met jou gebeur, maar die lewe het maar net gebeur, en jy bestaan nog net, jy leef nie meer. Hoor dit vanoggend, wat jou ding ook al is, dit is nie God se beste vir jou. Dit is dit nie. Hoe kan dit wees? Dat dit sy beste vir jou is. Want hy gee altyd hoop vir die hopeloses. Hy het dit beloof, hy het dit gesê. Hy tel en hy sal optel elkeen wat val. Die geknakte riet sal hy nie afbreek nie, sê hy. Sy genade is groter as die grootste teleurstelling en mislukking en fout wat ek en jy in hierdie wêreld, in hierdie lewe kan teken. Moenie ophou om te lewe wanneer dinge anders vir jou uitwerk. Wanneer dinge anders uitwerk, is jy in der waarheid op die punt na iets meer. Wanneer dinge anders uitwerk, is jy 'n tree weg om God beter te leer ken. Meer van hom te sien, meer van hom te ervaar. Net soos wat dit 'n realiteit is, dat hierdie lewe nie altyd eenvoudig en maklik is dit 'n realiteit wat jy moet glo en vir jouself moet vat, dat God in oomblikke waar dinge anders uitwerk, is jy op die punt om 'n nuwe tree te gee en hom nie en beter te leer ken. Daar is en daar sal by hom en saam met hom elke enkele keer 'n uitweg wees.
Elke keer sal daar 'n nuwe deur oopgaan. Ja, okay, dis waar, dis glo dit. Maar lewe jy dit? Of lê jy nou maar daar? Ek is nou plat geslaan, nou lê ek nou maar daar. Dit is nie God se beste vir jou nie. Hy sal altyd 'n nuwe deur oopmaak, elke enkele keer. Laat ek het nou hoeveel keer die later ek dit ook gesê, selfs die dag as jy doodgaan, is daar 'n nuwe deur, poort na die hemel wat vir jou sal oopgaan. Dis hoe hy werk. Hy sal altyd 'n nuwe deur, 'n nuwe uitweg, 'n nuwe idee daar vir jou gee. Maar solank as wat jy daar lê en sê, ja, die lewe, jy weet. Solank as wat jy daar lê, solank as wat dit jou gesindheid is, die woorde wat in jou kop maal en die woorde wat by jou mond uitkom om te sê, ek kan niks daaraan doen nie, jy weet, ek is 'n mislukking, dit gaan nie werk, ek hoeveel keer al probeer, dit werk nie, weet jy wat? Dit gaan nie werk vir jou dan. Dit gaan nie. Dit gaan nie. Jy het nie 'n sak rekenaar nodig om daai sommetjie te maak. As jy glo iets gaan nie gebeur nie, gaan dit. Wat maak jy? Wat maak jy vanoggend as jy nou hier sit en daar staan en die lewe het vir jou gebeur? Wat doen jy? Die woord van God is net so absoluut verstommend wonderlik. Wat maak jy as jy platgeslaan voel en is? Dinge vir jou heeltemal anders uitgewerk. Arise and shine, for your light has come. Staan op en skyn, want die lig het opgedaag. Daar staan nie die lig sal opdaag nie, hy het reeds opgedaag. Hier lê ek platgeslaan, dinge het heeltemal anders uitgewerk. Wat doen jy? Staan op en skyn. Hoekom? Hoe kan ek dit doen? Want die lig het vir jou opgedaag. Ons weet daai aanhaling het te doen met Jesus wat gebore sou word, die lig van die wêreld wat sou kom. Wel, dit het gebeur. En dit is tot jou en my beskikking. Dis hoekom my aarde toe gekom het. Ek het vir jare gewonder, tot dat 3, 4, 5 jaar terug, ek kon nou net nie daai sommetjie kon ek nou nie maak nie. Hoekom moet God nou as 'n mens aarde toe kom? Ek kon dit nie, tot ek eendag besef het. Mense wou dit nie glo nie. Hy het hoeveel profete gestuur, hulle wou nie glo dat God regtig vir mense lief is nie, dat hy regtig mense wil help nie. So wat is die laaste uitweg? Hy kom self as 'n mens, 'n babatjie, sodat mense in sy oë kon sien, sy woorde kon hoor. God is 'n God van liefde. Die lig het reeds aangebreek. Dit is tot jou en my beskikking. So staan op en skyn. Begin om te leef. Mense wat glo dat God hulle liefhet en goedgesind is, weet en glo dat iewers, hoe weet jy nie, hoe kan jy dit dink nie, maar God sal die lig weer laat skyn in my lewe. Dis 'n gesindheid. Dis 'n lewenshouding. Dit is geloof. Jy glo dat God se beste vir jou nie hierdie teleurstelling of verlies of wat dit ook al is. Dit is nie sy beste vir jou nie. Daarom staan jy op. En skyn jy. Gaan jy aan met lewe. So opstaan is nommer 1. Dinge het anders uitgewerk. Wat het jy gedink? Gehoop en selfs gebid het. Nommer 1, staan op. En nommer 2 is dan skyn jy. In jou gedagtes en in jou gesig met 'n glimlag. En ek praat hier van soetsappige ou versies uitdeel in, weet, alles is so wonderlik, weet, in die feesstorie. Dis nie waar ek praat nie. Dis nie die waarheid nie. Nie soetsappige ou goetertjies nie. Hier's 'n geveg en ek sal opstaan.
Ek sal nie bly lê. En mense moet dit in jou oë sien en in jou gesig. Dit is wat pas by 'n volgeling van Jesus Christus. Dit is in lyn met wat God van en vir ons gesê het. So kry terug jou entoesiasme. Terwyl jy daar lê daar. Jy het, moenie dit ontken nie. Hierdie verlies, dit is werklik, dit het nou gebeur. Moet dit nie ontken nie. Maar moet nie daar bly lê. Arise and shine. Dit is nie goed genoeg net om op te staan. Want dan het die verandering nog nie gebeur. Daai idee moet eers kom. Daai deur moet jy eers deurstap. Daai eerste tree op die trap moet jy eers gee. So, dis nie net goed genoeg om op te staan nie. Jy moet skyn. Weet jy wat? As jy dinge vir jou anders uitgewerk het, jy nou plat gestaan was, nou staan jy op. Weet jy wat is dit eintlik wat gebeur wanneer jy skyn? Wanneer jy nog steeds kan glimlag, wanneer jy nog steeds die lewe kan geniet, wanneer jy nog steeds met 'n passie en entoesiasme in jou lewe kan loop. Weet jy wat doen jy eintlik daarmee as jy skyn? Dis 'n verklaring van geloof. Dis 'n aankondiging. Dinge is op die punt om te verander. Dis wat dit is. Ek glo met my hele hart. Hoe weet ek nie? Ek weet nie wat moet gebeur en hoe dit moet gebeur nie. Maar ek weet, dit sal. Ek kondig dit aan vir myself, wanneer ek nog steeds glimlag, nog steeds die lewe kan geniet, nog steeds verwag 'n beter dag. Ek sê dit nie net vir myself en my vriende nie. Ek sê dit ook vir die vyand. Sê, dis 'n kwessie van tyd. Ek gaan nie my lewe in die grond deurbring. Ek gaan nie my lewe langer in selfverwyte deurbring. Ek gaan opstaan en ek gaan skyn. Ek is op pad boontoe. God het beslis meer vir my 'n gedagte as hierdie. Ek glo dit met my hele hart. Ek is op pad boontoe. Hy het 'n ander plan. Ek sal opstaan. Een jong meisiekind, ek dink sy is nou 3 jaar uit die skool uit. By ons in die gemeente. Ek het vanoggend die ouers gebel om net die storie reg te kan onthou weer. Plat geslaan. Sy het 'n droom, haar pa is 'n dokter. Sy het 'n droom gehad om ook 'n dokter te word. En sy het baie goed gedoen op skool. Toe doen sy aansoek. En toe was sy nie gekeer. Toe werk haar droom anders uit as wat sy gehoop, geglo en gebid het. En toe lees jy dit. Natuurlik was sy verskriklik teleurgestel. Haar wêreld het eintlik op 'n manier in duie gestop. Hierdie droom wat sy gehad het. En nogal 'n mooi droom om mense te help. Die wêreld 'n beter plek te maak. Ek kan goed onthou, dit was in 'n matriekjaar gewees en die maat van ek stuur seker dagstukkies uit, ek nou so 2-3 weke laas uitgestuur, maar daai tyd het dit min of meer vermoed ek oor hierdie goed gegaan. En die maat van my dagstukkie gestuur met sê die kind gaan deur 'n verskriklike moeilike tyd, maar dit het gegaan oor daar sal altyd weer 'n deur oopgaan. Ja, een deur toe gaan, God sal dit is in sy aard om te doen. En sy het dit geglo. Hy het opgestaan. Toe sê sy vir haarself, kry sy die idee, okay, maar dan kon ek my eerste jaar 'n BSc graad doen. Baie dokters wat nie die eerste dag gekeer word nie, doen 'n BSc graad. As hulle dan baie goed doen, is daar dan ook beter kans om die volgende jaar gekeer te word. So sy gaan doen dit. In die loop van die jaar, ons hoef nie daai detail in te gaan nie. En sy is van klein af ry sy perd. Dis haar groot liefde in haar lewe. In die jaar kom sy in kontak met iemand wat vir haar sê, hoekom doen jy nie fisioterapie nie? En dan raak jy 'n fisioterapeut vir perde.
Die persoon wat oor 'n pad gekom het, is so 'n fisioterapeut vir hierdie Sarah Phillips, is 'n koningskind, wat so 'n paar jaar terug Olimpiese spele. Hierdie vrou was haar perd se ding. En daar kom alles by mekaar. Sy kan haar droom gaan leef. Sy's 'n buitekind, sy's lief vir perde, hartstogtelik lief vir hulle. Nou kan sy vir hulle gaan help. En sy weet, sy gaan baie gelukkiger wees, as wat sy in die spreekkamer sou wees. Plat geslaan, staan op en begin skyn. Moenie daar bly lê nie. Wat sou gebeur het as jy daar bly lê? Sy sou waarskynlik 'n kursus gaan doen het, in 'n werk gaan doen, die res van haar lewe gaan deurbring het in 'n plek wat sy nie wou wees nie, wat God nie wou gehad het nie. Wat 'n vermorsing sou dit nie wees nie. Moenie tevrede wees met 'n middelmatige derde rangse lewe nie. Dit is nie God se beste vir jou. So wat het die meisiekant gedoen? Sy het dieselfde vaardighede, die goed wat God in haar lewe ingebou het, en die ervarings wat sy gehad het, sy het nou net 'n ander aanslag. Sy gaan wend dit nou net op 'n ander manier aan. Moenie gaan lê. God is 'n God van herstel. En hy sal die goed wat jou seermaak, jou laat val, sal hy tot jou voordeel gebruik, maar jy moet dit glo. Jy moet dit glo. Moenie beperkend dink nie. God het geen perke nie. Moenie jy dit van hom maak. Jy gaan uitmis. As jy sê, okay, nou, ek kan dit nou nie meer gaan doen nie, weet nou, wat nou? En dit bly nou jou ingesteldheid. Ek het nou hierdie verlies gehad, weet, my lewe het tot stilstand gekom. Niks gaan verander nie. Moenie beperkend dink nie. Verwag enige oomblik 'n idee van God af, vir 'n nuwe rigting in jou lewe, wat dit ook al is, of 'n nuwe deur wat gaan oopgaan. Een of ander ding, verwag dit. En dit sal vir jou gebeur. Nog 'n voorbeeld. Iemand wie se lewe weens omstandighede net heeltemal verkeerd geloop het. Ek lees van 'n dominee wat vertel van die ouetjie wat uit 'n baie slegte woonbuurt uitkom. Het jy eintlik 'n ouer figuur gehad nie. Dit is 'n slegte omgewing waarin hy groot geword het. En van kleins af het hy dwelms verkoop. En hy het dit goed gedoen. En hy het gesê, maar dis al wat ek kan doen om 'n bestaan te maak. Ek hou nie daarvan nie en ek weet dit is verkeerd, maar dis al hoe ek 'n bestaan kan maak. Beperkende gedagte. Kan dit wees dat dit die enigste is wat God vir daai dwelm smous? Dit kan mos nie wees. Nee, doen en sê vir hom, luister man, as jy dwelms kan verkoop, dan kan jy ander goed ook verkoop. Jy kan nog pille verkoop, want nou kan jy 'n mediese verteenwoordiger wees. Verkoop pille, verkoop karre, verkoop rekenaars. Jy kan verkoop. Jy dink te min van jouself. Jy glo te min van jouself. Jy dink dis die enigste wat God vir jou het. Kan jy dit dink dat dit nee? Hy sê vir hom, jy kan eintlik jou eie saakonderneming begin, want jy is suksesvol in wat jy doen. Hy sê vir hom, dink so daaroor. As jy dwelms verkoop, dan moet jy weet hoe om jou produk te bemark. Jy het klaar bemarking. Jy weet hoe om die woord te versprei. Dis advertensie. Jy moet omsien na jou kliënte. Dis kliëntediens. Jy doen nie goed klaar reeds. Jy moet weet wanneer moet jy koop en wanneer moet jy verkoop. Dis bestuur. As jy dwelms kan verkoop, kan jy enigiets anders verkoop. Gebruik die vaardighede wat jy reeds het, net op 'n ander positiewe manier. Wat is jou ding vanoggend? Wat is die ding wat jou lewe leegsuig? Wat is die ding wat maak dat jy nie meer leef? Wat is dit? Hoe groter dit in jou lewe is,
hoe groter is die uitkoms wat God vir jou wil en sal gee. Maar ek en jy moet dit glo. Ons moet opstaan en skyn. Leef met 'n verwagting dat God 'n idee sal gee. Dat die lig in jou lewe verseker weer sal begin skyn. Moenie bly lê nie. Daar's altyd meer. Altyd meer as waar ek en jy nou is. Al gaan dit goed met jou. Dank die Here daarvoor. Maar daar's meer ook as dit wat jy nou het. Want by hom is daar altyd meer. Moenie jou beperkings of die beperkings wat die wêreld op God sit. Moenie dit op hom sit. Hy wil jou laat leef. Jesus het gesê, ek het gekom sodat hulle, en hier praat hy van gelowige mense. Ek glo ons is gelowige mense vanoggend hier, dat hulle die lewe sal hê en dit in oorvloed. Dit maak mense soms moedeloos as gelowige mense. Want jy weet, hulle glo God is daar vir hulle en hulle volg hom. Maar dat hulle nie oor hierdie God kan kom nie. Dan moet jy die Here bid en vir hom vra. Wil jy nie asseblief ook my gesindheid verander? Begin dalk daar. Dit vir God te vra. Vir hom te sê, ek weet, ek verklaar vanoggend dat dit is nie wat U vir my bedoel. Ek glo dit nie. Help my om dit te glo. Dis 'n lewensingesteldheid. Dit is geloof, dit is vertroue. Ek het gister gooi brandstof in hier by die uitsig sit, daai Kaltykse garage. En vriendelike ou. Dit is wat dalk gemaak het dat ek nou 'n bietjie met hom praatjie maak. En ek wil net my jakkie brandstof, ek net my band het 'n sloupbank en hom net 'n bietjie wind aangesit. En hy kom na my toe en hy sê vir my vriendelik groet hy my in Engels. En ek sê ook vir hom, "Jesus, hoe gaan dit met jou?" Ook in Engels, wat ek nie nou sal herhaal nie, want my Engels klink nie so goed. En hy sê vir my, "I am blessed, sir." Maar ek dink ek nou verkeerd gehoor. Jy sê vir hom, "What do you say?" Hy sê vir my, "I am blessed, sir. Selected and appointed." Hy het nou nie met soveel klem gesê, hy het gesê asof ek nou sê, "Ja, daar agter staan nou in die tent." I am blessed, selected and appointed. En ek glo dit. Ek glo ook, sy naam is Stanford. Ek glo ook dat sy lewe nie maanskyn en roos is. Hy het waarskynlik nie eers 'n motorkar nie. Ordentlike huis nie. I'm blessed, selected and appointed. Ek is gekies en ek is aangewys dat God se seën na my toe sal kom. Dis geloof. Dis die gesindheid. Dis die gesindheid. Moenie daar lê nie. Veral wanneer ons daar lê nie, wat is die ding wat ons gedagtes vir hom maak? Vrees. Vrees is nooit 'n goeie leermeester nie. Nooit. Vrees gaan jou weinig in hierdie lewe by die regte idees uitbring. Want jou kop is vol vrees. Hoe kan jy nou die nuwe en die positiewe raak sien? Jy kan nie. Moenie bang wees nie. Vir wat dit ook al in jou lewe is, moenie bang wees. Dawid, ons het daaroor baie gepraat, daai dag wat hy daar in die doodsakker instap. Hier's 'n leerskare van Israeliete. Daar's een reus van 'n ou. Hulle is te bang. Vir hoeveel dae? Kan nie onthou nie, 40 dae wat ek al. Want hulle daar is nie een sien vir hom kans nie. Want hulle besef daai ou hierdie spiesding reken hulle was oor die 3 meter lank. Hulle ding is nou sê maar 1,5 meter. Dis die manier hoe hulle by sy lyf gaan uitkom. So het geweet, het die kat se kans. Wat gebeur toe Dawid opdaag? Hy sien presies dieselfde. Hy sien die reus van 'n ou, hy sien die lang swaard. Hy wat Dawid is, het nie eens 'n swaard nie. Maar God gee vir hom 'n idee. Dis waarvoor ek en jy moet bid. As ons daar lê, ons opgestaan het in shine,
sal God vir jou, na alle waarskynlikheid, sal dit kom in die vorm van 'n idee, maar iets sal hy vir jou gee. So Dawid vat sy slingervel, hy's baie goed, ure en ure in die veld geoefen terwyl die skaap oppas. Het die heeltemal 'n ander hoek. Hy hoef nie nou weg in 10-15 meter van daai ou af wees. Die idee. Wat is 'n stema? Die lig kom met 'n idee. En die idee kom van jou maker wat jou liefhet. Elke ding wat jou kan oorkom, hy klaar die oplossing. Klaar. Anker. Dit is nie vir hom 'n probleem nie. Die vraag is, glo jy? Of beperk jou met jou groot probleem? As jy dit graag genoeg wil hê, 'n verandering na die opgestaane, sal die oplossing vir jou kom. Hoe elementair en eenvoudig dit ook al is, sal God vir jou idee gee. Ek het nou, terwyl ek nou gister 'n bietjie navorsing gedoen het, toe kom ek op 'n prentjie af, dat nee, ek kan nie dit vir mense wys nie. Maar ek gaan. Want dis hierdie ding wat gebeur in hierdie vrou se lewe. Sy het 'n hond, die hond het kleintjies, die ma gaan dood. Die hond en ma gaan dood. Maar sy wou so graag, sy het daai begeerte gehad, sy het geglo, sy gaan hulle aan die lewe. Waar kry jy nou, ek dink 6, 7, 8 van die goedjies? Waar kry jy nou mense om hulle nou te, weet? En te doen sy dit. Moenie lag hiervoor nie. Dis 'n idee. Dis 'n idee. En God sal vir jou, dikwels is sy idees van die vreemdste goed. Uit 'n hoek uit wat jy nou so waar, jy weet, hier kom nou 'n slingervel. Ek meen, wie sal nou daar gedink het? Maar God gaan daar dink, hy klaar die oplossing. So. 'n Pepsi bottel, 4 titties en die hondjies leef. Wat is die punt? Wat is die punt? Wat is die punt? As jy glo, saam met geloof kom die idee. En saam met die idee kom die oplossing. En soos ek vroeër gesê het, hoe groter jou probleem vandag is, hoe groter gaan die uitkoms wees wat God sal gee. Moenie lê. Staan op en skyn. Bly positief. Bly glimlag. Hoekom? Want die lig het gekom. God het dit vir jou moontlik gemaak en vir my. 'n Idee sal hy vir jou gee. Maar hier is nou die probleem. Nou het jy die idee gegee, maar jy dink, dit gaan nie werk. Prakties, raad. Dink net so vir 'n dag of 3 of 4 of 5 of 'n week, en praat met die Here daaroor, maar laat die gedagte loop. En iewers gaan jy 'n gemak begin kry met die idee. En daar's die probleem. Nou wil ons dit doen nie. Dit is te bang. Maar hier was 'n ander woord vir bang. Ongeloof. Moenie jou lewe deurbring daar. Dit is nie God se beste vir jou. Moenie bang wees. Ek sluit af met 'n gedeelte 3 verse van Joshua. En ook as jy hier sit en jy's nou al oud, jy dink nee, ek is oor die muur. Moenie. Want dan gaan jy dood, of jy het reeds dood gegaan. Hierdie gedeelte gaan daaroor, dat hulle het mos nou gekom uit Egipte uit, toe kom hulle net voor hierdie rivier, die land, hulle kan sien die oorkant, hulle stuur 12 spioene daai kant toe. Die 12 kom terug, hulle sê, ons kan nooit daai land inneem nie. Daar's reëse wat daar bly, groot mense, jy weet, en hulle bring van die druiwetros en so. 2 ouens sê, nee, ons kan. Saam met God kan ons. Een van hulle is Joshua. Op die ouene gaan hulle nie in nie, hulle swerf vir 40 jaar deur die woestyn. En dan uiteindelik kom Joshua met die volk daaraan. Kyk wat sê hy. Dis die gesindheid
hoe ek en jy God se kinders hierdie lewe moet aanvat. Ongeag die mislukkings en die teleurstellings in ons lewe. En dit gaan so. Van die tyd af dat die Here dit vir Moses gesê het, toe Israel deur die woestyn getrek het, het die Here my in die lewe laat bly soos hy beloof het, 45 jaar lank. Ek is nou 'n man van 85, maar ek is vandag nog net so sterk as die dag toe Moses my uitgestuur het. Die krag wat hy toe gehad het, weet ek nou nog. Ek kan nog gaan oorlog maak en bou terugkom. Hy shine. Die ou shine. Ek sal dit doen. Maar kyk wat sê hy nou. Gee my nou asseblief die bergwêreld waarvan die Here daardie dag gepraat het. Hy is so naby vir God. Ek wil nie gelyktes hê nie, die bergwêreld. Gee dit, bring hom, amper sê ek bring hom papi. Bring hom. Gee hom. Bring hom. Dis shine. Dis geloof. Dis vertroue. Dis nie lamsakkig. Nou my lê, ek weet, hier is die lewe nou. Dis 'n slegte getuienis. Ons maak God se naam sleg, en ek het dit ook al gedoen. Deur te salk en te kla en te, jy weet. Geef vir God 'n slegte naam. Vra vir die bergwêreld. Nie vir 'n maklike lewe nie. Wat leer jy van God? Altyd goed gaan en lekker gaan. Dis in die bergwêreld waar jy opstaan, sê hier gaan ek nie. Dis nie God se beste vir my nie. Ek gaan nou skyn. Ek gaan glimlag. Ek gaan nog steeds die lewe geniet. Ongeag die verlies, die pyn, die seer wat ek gehad het. Teleurstelling. Ongeag, gaan ek glimlag. Sê nie Frans Bestou nie. Sê God deur Jesaja. Staan op. Skyn, leef. Ek het verlede week afgesluit met 'n vraag. Ek gaan vandag weer. En die vraag is wat jy vir jouself moet vra nadat jy nagedink het oor hierdie woord. En nagedink het oor waar in jou lewe is jy nou. In die begin van jou lewe, die einde van jou lewe, die begin van 'n verhouding, die einde van 'n verhouding, die begin van 'n saakonderneming, die einde van 'n saakonderneming. Het daaroor nagedink. Vra jouself, sal ek God genoeg vertrou? Sal ek God genoeg vertrou? En as jy doen, dan is daar 'n belofte. En die belofte is, die lig sal skyn. Amen. Ek bid vir elkeen van ons, vanoggend, Here, ons het so gewoond geraak aan 'n lewelose lewe. En ons dink dat om te lewe dikwels gepaard gaan met materiële goed. En ek dank U vandag. Dank U vir bergwêrelde. Ek dank U vir toedeure. Ek dank U ook vir donker oomblikke. Want dit is nie bergwêreld in die donkerte waar ons U op nuwe maniere leer ken. En ek bid vir elkeen wat vanoggend hierdie woord gehoor het. Maak U vir ons dapper. Dat as die uitdagings sal gevat, nie in ons eie krag, maar in U krag en op grond van die woord. Help ons om te leef, om te skyn. Ook sodat ander kan sien, geïnspireer kan word
Nie omdat ons goed is, of goed oorkom, gelowig oorkom, maar dit is juis weerloos oorkom. Maar nie mense wat platgeslaan is nie. Mense wat 'n vuur in die oog het, omdat hy weet, die skepper van die heelal is die een wat by my is. Amen. Ek wil die seën, en ek het nou net ook nou kyk na dit, dink ek, maar ek wil nou die seënbede gebruik, wat die Here vir Moses en Aaron gegee het, is wanneer hulle nou in die nuwe land kom. So moet Moses die mense seën, voor die tyd en ook daar. En toe besef ek nou, jy sien, maar dis nou die storie wat ons gesê het, God het hierdie belofte gegee, die belofte van die land gegee, en van oorvloed. En hulle het nie gedoen nie, wat hulle geweet het, hulle moes doen nie. En hoeveel het hulle ontbeer? Hulle het al die groot dinge wat God in daai land sou doen, het daai hele geslag gemis. Moenie dat dit ook jy wees. Dit waarvan jy bewus word, gaan doen. En hierdie seënbede gaan so, jy kan dit gaan doen, omdat hierdie woord waar is. Die Here sal jou seën, en hy sal jou beskerm. Die Here sal tot jou redding verskyn, en hy sal jou genadig wees. Die Here sal jou gebede verhoor, hy sal aan jou 'n idee gee. En wanneer jy dit weet, wat is die een ding wat sal uitstaan in jou lewe? Vrede. Mag dit waar wees. Gaan doen. Amen.